Kom ons kyk gou na hierdie wetenskaplike notasie wat hulle vir ons vra by vraag 2.1. Kom ons skryf net gou eers die getalletjie neer. Ons seker maak ons skryf al die nulle neer. Daar is nog 3 van hulle en dan is dit 207. Goed, om x in wetenskaplike notasie te skryf, wil ons die komma skuwe sodat jy net een heel getal voor die komma is. So ons wil die komma eintlik nou daar hê. So, hoeveel plekke moet ek die komma skuif? Dis 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 keer. Dan gaan ek oorbly met 2,07 maal met 10 en ek het die getalletjie eintlik groter gemaak, so dis minus 7 wat ek daar moet skryf. Daar is ons antwoordjie. Goed, kom ons kyk na hierdie sommetjie 2.21. Hulle vra dood eenvoudig, ons moet gou gaan bereken hoeveel is die derde magswortel van 73 minus 3 kwadraat. Goed, ons hou die teken daar, die wortelteken, die derde magswortel, ons hou die 73 daar. Ons gaan eers kyk, wat is min 3 tot die mag 2? Min 3 maal tot die mag 2 is ons min 3 maal min 3 wat vir ons 9 gee. So, dan bly ons nou hier oor met die derde magswortel van 73 min 9, dis 64. En, wat is die derde magswortel van 64? Ja, dis 4. Want 4 maal 4, kom ons skryf dit hier neer, 4 maal 4 maal 4 gee vir ons 64. Hier vra hulle vir ons 'n baie interessante vraagie. Tussen watter twee opeenvolgende heelgetalle val die vierkantswortel van 110? Hoe gaan ons so som benader? Wat weet ek van 110, die vierkantswortel van hom? Waar min of meer gaan hy lê? Ek moet nou hier so skat. As ek nou vat 10 maal 10. Ek skat nou eers. Is mos 100. En die heelgetal net na 10, wat ek kan vat 11 maal 11. Dit gee mos vir my 121. So as hulle sê, tussen watter twee heelgetalle lê die vierkantswortel van 110, kan ek aan hierdie kant skryf die vierkantswortel van 100, en aan hierdie kant skryf die vierkantswortel van 121. So, hierdie ouetjie is groter as daai ene, maar hy is weer kleiner as daardie ene. So ons kan dit mos nou so neerskryf. En dan weet ons mos nou dat die vierkantswortel van 100 is mos 10, kleiner as die vierkantswortel van 110, kleiner as, en die vierkantswortel van 121 is mos daai 11, nee. So, hierdie getalletjie, wortel 110, lê tussen twee heelgetalle 10 en 11, en 10 en 11 is mos twee opeenvolgende heelgetalle. Kom ons kyk gou na hierdie voorbeeldjie. Hulle vra vir ons vir eenvoudig 3 maal 5 tot die mag 9 op 5 tot die mag 7. Gelukkig sit ons hierso met 'n maalteken. Maalteken hierso. En hier is 'n grondtal 5 en hier is 'n grondtal 5. En ons weet ons kan ons eksponentwet gebruik as grondtal dieselfde is. Nou hoe gaan ons dit gebruik? Ons gaan nou dit eenvoudig skryf, die 3 bly daar. Dan het ons maal 5. Ons skryf daai grondtal neer, daai grondtal. Maar wat gebeur hier? Ons is besig om te deel met twee grondtalle wat dieselfde is. Dan sê ons, weet vir ons, as dit die geval is, kan ons die eksponente van mekaar aftrek. So dis 9 minus 7. So dan kom ons uit by 3 maal 5, 9 min 7 is mos 2. En dit gee vir ons 3 maal 5 tot die mag 2 is 25. En ons het 'n antwoord van 75. 2.3, kom ons kyk gou na hom. Lekker interessant, hierso staan nou 1,03 moet vermenigvuldig word met 10 tot die mag min 2. Dit lyk mos of hy in wetenskaplike notasie geskryf is. En dan plus, hier het ons 'n 3,8 maal met 10 tot die mag min 3.
al twee terme is dus 'n wetenskaplike notasie geskrywe. So kom ons gaan skryf nou gou neer. Wat beteken dit? Wat beteken die 10 tot die mag min 2? As ek hom nie 'n wetenskaplike notasie wil hê nie, wat moet ek met die komma doen? Goed, as daar 'n minus staan, soos daar staan, dan weet ons die komma moet aan die linkerkant toe gaan. Hoeveel? 2 plekke na die linkerkant toe. Nou kom ons gaan kyk gou. Tot waar moet ons hom dan skuwe? Het ek nou genoeg nulle ingesit? Kyk, op die oomblik is hy waar. Op die oomblik sit die komma daarso, né? Maar ons gaan hom nou 2 plekke skuwe, soos wat daai tweeetjie vir ons daar sê. So as dit die geval is, as ons hom 2 plekke skuwe, dan moet hy daar gaan staan. Hierso kom ons gaan skrywe gou weer 'n klompie nulle. Hierso het ons 'n min 3 wat hierso staan. So ek wil nou ten minste die volgende doen. Kom ons skryf hierso 'n 0 en 'n 0. Kom ons skryf maar nog 'n 0, as dit te veel nulle is, dan vee ons maar uit. En daar's 'n 3 en daar's 'n 8. Ons weet die komma het daar gestaan, 3,8. Hoeveel plekke moet ons hom links skuwe? 3 plekke, want dit is negatief, né? So is 1, 2, 3. So ons gaan die komma nou daarso sit. So ons sit die komma daarso. Nou sit ons met die 2 getalle wat ons bymekaar moet tel. Nou kom ons kyk, hier is 4 syfers na die komma, hier is 1, 2, ook 4. So is 8 plus 3 is ons 11, en ons draai eenetjie oor, dis 4 plus die 0 is 4, dan is dit 'n 0 plus die 1 is 'n 1, en nog 'n 0, en lyk my ons gaan die komma daar sit, en daar is ons antwoord. Ag, jy sou dit ook onder mekaar kon skrywe, en kon optel, om by daardie antwoordjie uit te kom.